Goeiedag. Die endokrinoloog Hans Seil staan bekend as die vader van stres, want hy het in Montreal, Kanada toetse op rotte gedoen en gevind dat sekere stimulante 'n kettingreaksie meegebring het wat gelei het na die dood van die rotte. Sy bevindinge het bewys dat die rotte nie aan siekte dood is nie, maar aan stres. Die beginsel van stres het reeds in 1936 sy verskyning gemaak in die boek A Syndrome Produced by Diverse Noxious Agents, maar is eers in die 1950s gewild gemaak. Vandag weet ons dat stres die oorsaak kan wees of bydra tot siektes soos kanker, hartsiektes, hoë bloeddruk, PDS en vele ander. Stres kan natuurlik ook omsit in angs, depressie, diabetes, gewigstoename en velprobleme. Daarteenoor sê die Bybel 950 jaar voor Christus reeds dat 'n kalm gemoed die liggaam gesond hou. Spreuke 14 vers 30 sê dit: 'n kalm gemoed hou die liggaam gesond. Hartstog vreet 'n mens op. Verder weet ons dat baie van hierdie siektes ook voorkom kan word en dat daar maniere is om stres te kan hanteer, soos om jou asemhaling te beheer, meditasie te gebruik, oefeninge, goeie dieet volg en om te praat oor jou probleme, en daar's ander opsies ook. Maar in die Bybel sê Jesus reeds in Matteus 6 vers 31 tot 34, wat opgeteken is 27 jaar na Christus: "Julle moet julle dus nie bekommer en vra, wat moet ons eet, of wat moet ons drink, of wat moet ons aantrek nie. Dit is alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet tog dat julle dit alles nodig het. Nee, beywer julle alle eers vir die koninkryk van God en vir die wil van God, en dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee."